Baie dankie vir die ruwe ou kruis. Baie dankie dierbare Here, dis daar waar U Israel se skuld betaal het. Here ons God, dis daar waar U ons weer ons lewe teruggegee het, deur U eie lewe af te lê. Here ons God, kom seën ook vanaand U woord. Baie dankie Here dat U woord is een geheel, my God. En daarom, o Here, maak U woord vir ons oop vanaand, al is dit ook hoe goed bekend by sommige van ons. Here, dat ons waarlik die boodskap sal verstaan. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Broers en susters, ek wil vanaand met U lees uit Jeremia 31. Soos u weet, die van u wat vanoggend hier was, het ons gelees uit Jeremia 30, en as u daar in die ou Afrikaanse vertaling kyk, in myne is daar nie 'n opskrif nie. Met ander woorde, Jeremia 30 en 31 loop eintlik aan mekaar. En so behoort hulle 'n mens hulle ook saam aandagtig en bidend te lees. Maar nou ja, dis 'n lang hoofstuk, hoofstuk 31. So ons gaan begin daar by vers 20. Jeremia 31 vers 20. Is Efraim vir my 'n dierbare seun of 'n troetelkind? Want so dikwels as ek teen hom spreek, dink ek nog altyd aan hom. Daarom is my ingewande oor hom in beroering. Ek sal my sekerlik oor hom ontferm, spreek die Here. Rig vir jou mylpale op. Maak vir jou padwysters, let op die groot pad, die pad wat jy geloop het. Kom terug, o jonkvrou van Israel, kom terug na hierdie stede van jou. Hoe lank sal jy bly aarsel, o afkeerige dogter? Want die Here het iets nuuts op die aarde geskape, die vrou sal die man beskerm. So sê die Here van die leerskare, die God van Israel, weer sal hulle hierdie woord sê in die land van Juda en in die stede daarvan as ek hulle lot verander. Mag die Here jou seën, o woning van geregtigheid, heilige berg. En Juda en al sy stede sal daarin woon, almal saam, die landbouers en die wat met troppe vee rondtrek. Want ek verkook die vermoeide siel en elke kwynende siel versadig ek. Hierop het ek wakker geword en opgekyk en my slaap was vir my soet. Kyk, daar kom dae, spreek die Here, dat ek die huis van Israel en die huis van Juda sal besaai met die saad van mense en van diere. En soos ek oor hulle wakker was om uit te ruk en om te gooi en te verwoes en te vernietig en skade aan te doen, so sal ek oor hulle wakker wees om te bou en te plant, spreek die Here. In die dae sal hulle nie meer sê, die vaders het groen druiwe geëet en die tande van die kinders het stomp geword nie. Maar elkeen sal vir sy eie ongeregtigheid sterwe, elke mens wat die groen druiwe eet, sy tande sal stomp word. Kyk, daar kom dae, spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal maak. Nie soos die verbond wat ek met hulle vaders gemaak het op die dag, toe ek hulle hand gegryp het, om hulle uit Egipteland uit te lei nie, my verbond wat hulle verbreek het, alhoewel ek gebieder oor hulle was, spreek die Here. Maar dit is die verbond wat ek na die dae met die huis van Israel sal maak, spreek die Here, ek gee my wet in hulle binneste en skrywe dit op hulle hart, en ek sal vir hulle 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. En hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer en sê, ken die Here nie, want hulle sal my almal ken, klein en groot onder hulle, spreek die Here, want ek sal hulle ongeregtigheid vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. So sê die Here wat die son gee tot 'n lig oordag, die ordeninge van die maan en van die sterre tot 'n lig in die nag, wat die see in beroering bring sodat sy golwe bruis. Here van die leerskare is sy naam. As hierdie verordeninge voor my aangesig sal wyk, spreek die Here, dan sal die nageslag van Israel ook ophou om 'n volk te wees voor my aangesig vir altyd. So sê die Here, as die hemele daarbo gemeet
en die fondamente van die aarde daaronder nagespeur kan word, dan sal ek ook die hele nageslag van Israel verwerp, weens alles wat hulle gedoen het, spreek die Here. Kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat die stad vir die Here herbou sal word, van die toring Hananeel af, tot by die hoekpoort. En die meetsnoer sal verder reguit aanloop tot by die heuwel Gareb en swaai na Goa toe. En die hele dal van die lyke en van die as en al die velde tot by die spruit Kidron, tot by die hoek van die perdepoort teen die ooste sal aan die Here heilig wees. Dit sal nie weer uitgeruk of verwoes word in ewigheid nie. Mag die Here hierdie wonderlike woord aan ons harte seën. 'n Gedeelte wat vir hierdie gemeente baie goed bekend is. Broers en susters, ek wil vanaand eintlik aansluit by vanoggend se boodskap, maar die van u wat nou nie vanoggend hier was nie, hoef nie bang te wees dat u nie vanaand sal volg nie. Maar ek het juis hierdie twee boodskappe plaas ons op een kaset, sodat u die twee saam met mekaar kan beluister. Ek wil vanaand eintlik as my teks, maar ek wil praat oor die hele hoofstuk. Maar vers 21 sê, rig vir jou mylpale op, maak vir jou padwysters, let op die groot pad, die pad wat jy geloop het. God praat met Israel, en hy sê, maak vir jou hierdie bakens, en let op die pad, die groot pad, waarop jy, die pad wat jy geloop het. Kom terug, o jonkvrou van Israel, kom terug na hierdie stede van jou. Kom terug, kom terug. Nou my broer en suster, jy kan nie vir iemand sê, kom terug, wat nooit weggegaan het nie. Dus God roep vir Israel wat weggegaan het van hom af, roep hy terug. En hy maak aan haar magtige beloftes. My broer en suster, hy sê, as jy die hemele, die uitspansel kan meet. Nou my broer en suster, van tyd tot tyd, hoe groter en sterker die teleskope is, wat die mens ontdek, hoe meer ontdek hy nog, dat daar sterrestelsels, melkweë, sonnestelsels, nog verder en verder en verder in die verskiet is. Hoe groot is God? Halleluja, prys die Here. Ek het nou net die gegevens vergeet, maar u sal onthou, nie lank gelede nie, het hulle gesê, hulle het 'n nuwe ster of 'n son ontdek. En toe vind hulle uit dat die ster het, wat, 186.000 ligjare gelede al ontplof en verdwyn. Maar het nou eers, sy lig het nou eers hier by ons aangekom. Is dit nie geweldig nie? Is dit nie groot nie? En die Here sê, as julle dit kan doen, dan sal ek vir Israel vergeet. Met andere woorde, dis onmoontlik. Ek sal Israel nooit vergeet nie. Broers en susters, die Here sal vir u en vir my nooit vergeet nie. Prys die Here. Ons moet net werklik as 'n volk, moet ons werklik by die kruis uitkom. Ons moet daardie nuwe lewe ontvang, sodat ons nie met ons lippe en as 'n stukkie teologie of dogma saam met Paulus kan sê, of ek lewe en of ek sterwe, ek behoort aan die Here nie. Dit beteken nie veel, as dit sommer net hier uitkom nie. Maar as dit werklik uit jou wese uitkom, dat jy self, ek lewe en of ek sterwe, ek behoort aan die Here. Met ander woorde, my broer en suster, dan is jy onoorwinlik, want niemand kan jou doodmaak nie. Hulle kan net jou liggaam doodmaak, maar vir jou kan hulle nooit doodmaak nie. Jy is verborge in God. Prys sy wonderlike naam. Ons moet by Israel uitkom met hierdie boodskap, en elke dag word die uitdaging vir my al sterker en al duideliker, dat Israel sal alleen bereik word wanneer ons die krag van die Heilige Gees weer in ons lewens terugkry. Maar ons sal nie daardie krag terugkry in ons lewens voordat ons nie weer opnuut
'n ontmoeting gehad het by die kruis nie. Dat ons weer opnuut 'n ontmoeting gehad het met hom, wat uit die hemel uitgekom het, en sy lewe vir ons kom aflê het. Hy koue nagte, daar op die Olyfberg, en seker op baie ander plekke deurgebring het, want hy het gesê, die jakkalse het gate, en die voëls het neste, maar die seun van die mens het nie 'n plek om sy hoof op neer te lê nie. En hy het alles gemaak. Maar kyk, hoe belangrik was Israel se redding, en dus u redding en my redding, in die oë van God. Broers en susters, ons moet iets nuuts ontdek. Ek wil dit vir u sê. Die Here maak dit vir my in die laaste tyd al meer en meer duidelik. En dit mag miskien vir u nou dalk nie van veel waarde klink nie, maar vra die Here om dit aan u te openbaar. Vir die Here gesê, Here, ek is nou al 'n ou man, en die dinge begin, hierdie saak begin vir my nou eers wonderlik word. Hoe dikwels het u al gebid, dan het u glad nie gevoel na gebed nie. Dikwels het u al maar sommer net uit 'n pligsbesef, en dan was daai gebed ook gewoonlik nie baie lank nie. Dan is hy verby en dan is hy klaar. Ag, hoe bedrieg die vyand ons. Dit het ek vir u al baie jare gesê, maar dit word vir my elke dag meer duidelik. Ons een groot fout, nie net in die gebedslewe nie, maar ook in die oorwinningslewe. Ook in die lewe om van God sy beloftes te ontvang, is nie 'n kwessie van gevoel nie. Dis 'n kwessie van beginsel. Gevoelens verander. Die duiwel kan met jou gevoelens speel. Party dae voel ons goed, party dae voel ons sleg. Party dae is ons bly, party dae is ons hartseer. Party dae is ons vol moed, ander dae is ons moedeloos. Dit verander, my broer en suster, maar 'n beginsel staan soos 'n rots. 'n Beginsel kan nie verander nie. Daarom moet jy bid. Nie omdat jy so voel nie, maar jy moet bid uit 'n beginsel. Nou ek het een aand hier in 'n biduur vir ons mense in die biduur gesê. Paulus het gesê, ek sal bid in die gees en ek sal ook bid met die verstand. My broer en suster, dis belangrik dat ons in albei sal bid. Dis belangrik dat ons leer om in die gees te bid. Maar dit is net so belangrik dat ons ook sal leer om in die verstand te bid, want God het vir ons 'n openbaring gegee. Broers en susters, ons het 'n magtige verantwoordelikheid, u en ek, wat hierdie boodskap van God se volk ontvang het. En dit loop van Genesis tot Openbaring. God het vir ons 'n beginsel geopenbaar. En daarom is ons, as het ware, die borge onder God. Ons is die bewaarders. Ons is die trustees van hierdie waarheid van God, al is ons ook net 'n handjie vol. En daarom moet ons ook met die verstand bid. En juis wanneer jy nie so voel nie, moet jy na God toe gaan en sê, Here, my ou gees voel nou dood. Here, ek voel nie geïnspireerd nie. Maar Here, ek glo hierdie boek. Ek glo hierdie boodskap. Ek glo hierdie waarheid. En ek kom staan nou voor u. En Vader, my waarborg staan nou aan u regterhand en sy naam is Jesus. Hy is my voorspraak. Hy is my middelaar. Hy is my advokaat. Hy is die apostel en die hoëpriester van my belydenis. En daarom, as ek hierdie woord vat, en wat hierin staan, en ek gaan sê, Vader, dis u woord. Vader, ek bring dit na u toe. Vader, die tyd van vervulling het aangebreek. Ek kan dit nie vir u beklemtoon hoe belangrik
Ek kan nie die belangrikheid van vir u oorbeklemtoon van dit nie. Hoe belangrik dit is dat u en ek het 'n aandeel in hierdie saak. Daniël het gebid toe hy gesien het uit die woord dat daar 'n sekere profesie in vervulling moes tree. En broers en susters, ons in hierdie gemeente, ek het vanoggend met u baie daaroor gepraat. Ek het vir u daarop gewys, ons lewe in die tyd waar alles reg is vir die vervulling van die grootste profesieë van die eindtyd. Van al die magtige profesieë, hulle lê in 'n reguit lyn. Enige oomblik kan hierdie dinge gebeur. Ek het vanoggend vir u gesê, dat volgens die jongste inligting wat ek het, staan die wêreld op die randjie van 'n absolute totale ekonomiese ineenstorting. En daarmee saam loop hierdie krisis toestand in die Midde-Ooste, in die Persiese Golf. As daar iets gebeur met daardie olievoorsiening, wat baie maklik gebeur, ek gaan nie vanaand vir u die besonderhede van die situasie daarop ingaan volgens die jongste inligting nie, maar dit word saamgevat dat enige oomblik kan daardie oliekraan net so toegedraai word. Dan stort die hele ekonomie van die wêreld in duie. En dan is die chaos daar. Dan is Openbaring 18 se vervulling daar. Op een oomblik. Die Here sê in Openbaring in 1 uur. Nou 'n uur is 'n baie kort tydjie. Om vir ons dit te beskryf, waar soveel groot rykdom tot niks gekom het nie. Jesaja 2 sê hulle sal hulle silwer en hulle goud vat en hulle sal dit vir die molle en die vlermuise gooi, want hulle kan dit nie eet nie. Jy kan daar niks mee maak, want daar's niks om daarmee te koop nie. Daar's nie olie om daarmee te koop nie. Jy kan nie op reis daarmee gaan nie. Jy kan nie jou lande daarmee omploeg nie. Jy kan niks daarmee doen nie. En dit wat jy jou hoop o wêreld op gevestig het, het in 'n oomblikse tyd absoluut tot niks geraak nie. Dis die tyd waarin ons lewe, en dis die tyd wat die Here met Israel spreek. En die Here sê vir Israel, kom terug. Kyk na die pad wat jy langs geloop het. Kyk o Israel, die pad wat ek met jou geloop het. Kyk Israel, my verbonde wat ek met jou gesluit het. Kry u nie hoendervleis, my broer en suster, as God se woord so na u toe kom nie? Kyk my verbonde wat ek met jou gesluit het. Israel, kyk die wonderwerke wat ek vir jou gedoen het. Israel, kyk my beloftes wat ek aan jou gemaak het. Kyk die pragtige dinge wat ek vir jou gesê het, wat ek met jou gaan doen. Israel, daar in die benoudheid van Jakob sal ek jou uitred. Op 'n magtige wyse sal ek na jou toe kom. Ek sê vir jou in die profete, Israel, ek sal vir jou die koring en die mos en die olie stuur in die tyd van hongersnood en kaalte. Israel, kyk 'n bietjie terug langs die pad. Het ek nie jou vaders gevoed met manna in die woestyn, waar daar niks was om te eet nie? En Israel, toe jou vaders gedink het hulle gaan nou doodgaan van die dors, hulle met hulle vee, toe laat ek vir hulle riviere vloei uit die rots uit. Broers en susters, as jy daarom so in die gees kyk na daardie woestyn, die van u wat al daarin was, of daar oor gevlieg het, of ten minste prentjies daarvan gesien het, is vir my te wonderlik as ek so dink, hoe dan daar die strome, water hier tussen die sandduine, geloop het, en party van hulle sommer weggespoel het, want jy moet weet, daar was 3 miljoen Israeliete, 3 miljoen Israeliete wat moes water drink, broers en susters, en hoeveel miljoene stuks vee het met hulle saamgegaan. God se woord sê nie eers vir ons hoe God daai vee kos gegee het nie. Wat 'n wonderoptog. Dis die pad waar langs jy geloop het. Kyk 'n bietjie na jou padwysers. Kyk bietjie waar langs jy gekom het. En Israel, ek is mos op pad met jou. Israel, ek het jou mos nie uit Egipte land uitgehaal nie, om jou nou maar sommer ergens langs die pad te gaan weggooi nie.
Israel, ek het jou uit Egipte land uitgehaal om jou in my koninkryk in te bring. Israel, ek gaan nog oor jou regeer. Israel, ek gaan nog deur jou hierdie wêreld terugbring vir myself. Dit is die profete. Dit loop van Genesis tot Openbaring. Kyk na die pad waarlangs jy geloop het en kom terug na my. Kom terug na my, sê die Here. Is dit nie wonderlik nie, broers en susters? Halleluja. Nou kom ons kyk 'n bietjie, hoe praat die Here met sy volk? Kom ons kyk 'n bietjie daar in vers 21 en ons kyk 'n bietjie net weer waar hy sê, kom terug na my, o jonkvrou van Israel, kom terug. Rig vir jou mylpale op, maak vir jou padwysers, let op die groot pad, die pad wat jy geloop het. Nou, kom ons kyk 'n bietjie na Jesaja hoofstuk 51. Net so een van die padwysers waarna ons kan kyk. Die Here sê hier in Jesaja 51, sê hy vir Israel, luister na my, julle wat die geregtigheid najag, wat die Here soek. Aanskou die rots waar julle uitgekap is en die holte van die put waar julle uitgegrawe is. Nou my broer en suster, dit is baie belangrik dat u en ek daarna kyk. Ekskuus. Die tweede vers. Aanskou Abraham julle vader en Sara wat julle gebaar het. Want as eenling het ek hom geroep en hom geseën en hom vermenigvuldig. Met ander woorde, die Here sê jy moet kyk waar jy uitgegrawe is. Israel, jy moet kyk waar jy vandaan kom. En ek wil vanaand vir u sê, my broer en susters, u en ek wat hierdie boodskap glo, ons moet kyk waar ons vandaan kom. Want as jy weet waar jy vandaan kom, dan weet jy ook waar jy heen gaan. Want dan sien jy die pad, dan sien jy jou pad waarlangs jy geloop en dan kan jy jou padwysers ook in lyn kry en weet jy op watter koers jy is. Nou kyk wat sê hy. Die derde vers, Jesaja 51. Want die Here vertroos Sion. Hy vertroos al sy puinhope en maak sy woestyn soos Eden en sy wildernis soos die tuin van die Here. Vreugde en blydskap sal daarin gevind word, danksegging en die klank van liedere. Nou wil ek vanaand vir jou sê, Israel, in hierdie benoudheid van Jakob, in hierdie tyd van die heiden, in hierdie dag van die Here, daardie drie wat identies is. As jy nou na God se woord in sy geheel kyk, is ons in die tyd waar die stede puinhope gaan word. Is ons in die tyd waar nie net die aarde nie, maar ook die hemele geskud gaan word. Is ons in die tyd waar die hemele gaan verbygaan met gedruis en die elemente gaan brand met onuitblusselike vuur. Is dit nie 'n verskriklike tyd waarin ons lewe nie? As jy nie jou padwysers het nie, wil ek vanaand vir jou sê, my broer en suster, gaan jy absoluut wanhoopig word in die tyd wat voorlê. Vandag al, wat hou u vas op hierdie oomblik, soos broer Henny vanaand getuig het, as jy kyk na hierdie jong kinders en daardie jong kindertjies, julle wat ouers is en oupas en oumas is, wat hou ons vas? Hierdie visie van ons, hierdie versekering van die Here, dit hou ons vas. God sal ons deurdra. Hy sal ons sekerlik straf. Swaar straf. Ek kan nie waarborg nie, broers en susters. Ek weet, daar is diegene wat op 'n wonderbaarlike wyse gaan oorleef. Ek glo met my hele hart, en u weet self, ek preek dit vir jare, dat daar diegene gaan wees wat atoombomme of wat dit ook al nie soveel aan gaan vat nie. Daar gaan diegene van ons wees, ek weet net nie presies wie van ons dit gaan wees nie. Maar daar is die 3 Hebreëse jongmanne wat dwars deur daardie vurige oond geloop het. Daar gaan sommige van ons wees wat dit ook gaan doen. Die Here gaan sommige van ons bewaar. Maar dan gaan ander van ons wees wat gaan sterwe, my broer en suster. Dit kan ek wees, dit kan u wees. Wat gaan sterwe in hierdie omstandighede, want daar het baie van God se kinders in die verlede gesterwe. Daar het miljoene van hulle gesterwe, wat heel moontlik baie groter aanspraak gehad het op bewaring as enige van ons, ten minste baie groter aanspraak op bewaring gehad het as ek. Maar hy het gesterwe, God sal weet waarom.
Vir my so pragtig, waar dit sê, kosbaar in die oë van die Here is die dood van sy gunsgenote. Ek dink die Here het ons baie keer 'n bietjie nodig ook daarbo. Regtig waar. Prys die Here. Maar hoe dit dan ook al sê, dit weet ek nie, my broer en suster. Maar ek weet, die puinhope staan vir ons voor die deur. Maar so ook die heerlike uitredding van God. Luister, is nou Jesaja 51 vers 4. Luister na my, my volk, en neig die oor na my, my nasie. Nou moet ons mos luister as God so sê. Want 'n wet sal van my uitgaan, en ek sal my reg vasstel as 'n lig van die volke. My geregtigheid is naby, my heil trek uit, en my arms sal die volke oordeel. Op my sal die eilande of die kuslande wag, en op my arm sal hulle hoop. Slaan julle oë op na die hemel en aanskou die aarde daaronder, want die hemel sal soos rook verdwyn, en die aarde soos 'n kleed versluit, en sy bewoners soos muskiete sterwe. Dis wat God se woord sê. Maar my heil sal vir ewig bestaan, en my geregtigheid nie verbreek word nie. Luister na my, julle wat die geregtigheid ken, volk in wie se hart my wet is. Wie anders kan dit wees as Israel? Wees nie bevrees vir die smaad van mense, en skrik nie vir hulle skimtaal nie, want die mot sal hulle opeet soos 'n kleed, en die wurm sal hulle verteer soos wol, maar my geregtigheid sal vir ewig bestaan, en my heil van geslag tot geslag. En so gaan hy aan hier in die 11de vers. So sal dan die losgekooptes van die Here teruggaan en na Sion kom met gejubel. Teruggaan, kom terug, sê die Here vir Israel. Teruggaan en na Sion kom met gejubel, en ewige vreugde sal op hulle hoof wees. Vreugde en blydskap sal hulle verkry, kommer en gesug vlug weg. En so gaan hy voort. Ons gaan terug na ons geleesde gedeelte, Jeremia 31. My broer en suster, kom ons kyk na die 22ste vers. Hoe lank sal jy bly aarsel, o afkeurige dogter? Want die Here sal iets nuuts op die aarde, want die Here het iets nuuts op die aarde geskape, die vrou sal die man beskerm. Nou kom ek lees vir u 'n paar vertalings van daardie. Die Living Bible sê, Israel shall seek him. Die nuwe Afrikaanse vertaling sê, Israel sal die Here lief hê. Die nuwe Hollandse vertaling sê, Israel sal die Here omvangen, omhels. Die Barclay vertaling in 'n voetnota sê, Zion, instead of holding aloof and waiting to be sought by her husband, the Lord, will affectionately cling round about him. En hiermee stem die Afrikaanse Bybel met verklarende aantekeninge saam. Met ander woorde, in hierdie tyd van benoudheid, in hierdie tyd wat die Here vir Israel terugroep en sê, keer terug na my, kom terug, sê die Here, sal Israel na my kom soek. Ek sal nie meer agter Israel hoef aan te loop nie, Israel sal beginne agter my aanloop. Nou wil ek vir u sê, ek praat met baie mense, en ek dink u sal ook vanaand met my saamstem. Dis verbasend in die afgelope 3 jaar, hoeveel makliker dit geword het om met mense oor die Here te praat. Regtig waar. Hoe baie geselskappe en gesprekke, ek weet daar's nog baie groot meningsverskil, dit is nou waar. Maar hoe baie keer in gesprek, jy's nie lank in 'n gesprek nie, vreemde mense, dan gaan dit terug na die Bybel toe. En mense begin oor die Bybel praat. Israel begin om na die Here te soek, my broer en suster. Want ons het begin om swaar te kry. Die benoudheid is nog net nie heeltemal op ons nie. 'n Mens het mos 'n snaakse geaardheid. Ek dink die Here het ons seker ook maar so gemaak.
Maar daar's 'n Engelse gesegde, ek nou net vergeet die Engelse digter of skrywer wie dit gesê het. Maar hy sê hope springs eternal in the human breast. 'n Mens het mos altyd hoop. Ek het altyd vir die Here gesê, ek sê Here, bewaar my vir die dag wanneer ek geen hoop meer het nie. Wanneer jy geen hoop meer het nie, jy is nog nie dood nie. Jou asem het nie uitgeblaas, jy lewe nog, maar jy het nie hoop nie. Dit moet 'n verskriklike dag wees. Het jy al sulke mense gesien? Ek het al sulke mense gesien. Weet u, hy is soos 'n stuk lood. Jy kan hom nie optel nie. Hy het nie hoop nie. Dank God, sover ek hierdie saak sien, wanneer hierdie geweldige dinge gaan kom en dit staan vir ons voor die deur, sal Israel nie moedeloos word nie. Israel sal begin soek na die Here. Israel sal sy arms weer om haar verlosser slaan en sê, Here, U alleen is my heil. Halleluja. Nou broers en susters, kom ons gaan net 'n bietjie terug. Daar na die eerste vers van hoofstuk 31. In die tyd, spreek die Here, sal ek vir al die geslagte van Israel 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. In watter tyd? As jy teruggaan na hoofstuk 30 toe, is dit in die tyd van Jakob se benoudheid. Is in die tyd van die dwarrelstorms. Daar in die 23ste vers van die 30ste hoofstuk sê dit, kyk, 'n storm van die Here grimmigheid het uitgegaan. As jy daardie woord storm, die King James sê, a whirlwind. Die betekenis daarvan volgens Strongs is 'n hurricane, 'n tornado, 'n geweldige, magtige rukwind het van die Here uitgegaan. In daardie tyd, sê die Here, sal ek vir al die geslagte van Israel 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Hey broer en suster, ek glo ons opstandigheid sal verdwyn. Ek glo ons sal terugkyk na die pad waarlangs ons geloop het. Ons sal ontdek wie ons is, ons sal begin terugkyk na die rots waaruit ons gekap is, en die put waaruit ons gegrawe is. Ons sal teruggaan na Abraham toe. Ons sal teruggaan na Sara toe. Ons sal teruggaan na die wondergeboorte van 'n Isak. Ons sal teruggaan na Jakob toe, en die verbond wat God met Israel gemaak het. En ons sal sê, Here, ons is U volk. Here, U is ons enigste redder en ons enigste verlosser. Dan sal die Here ons begin skoonmaak. Vers 2, so sê die Here, die volk van diegene wat van die swaard vrygeraak het, het genade gevind in die woestyn, op die tog om sy rus te geniet, naamlik Israel. Kyk, op die tog, dit beteken ons is op pad. Prys die Here. En ek wil vanaand vir u sê, ons is nie op pad na nêrens nie. Ons is op pad na die koninkryk van God. Net soos ons vaders op pad was na Kanaans-land toe, wat maar 'n tipe was, met al die reuse wat vir hulle gewag het, en waar hulle knieë geknak het, en hulle bang geword het, maar God het hulle tog ingelei in die land. Die Here het pragtige bakens vir ons nagelaat, sê ek weer. En so, my broer en suster, is ons op ons tog. Ek glo, u en ek vanaand, ons is op ons laaste skof. Ons is op ons wonderlikste skof. Daarom is ons ook op die punt van die laaste ontmoeting met Satan self. Want as Satan nie vir ons hier uitwis nie, is dit verby met hom. Maar dank God, dit is verby met hom. Want God gaan ons deurdra. Halleluja, prys die Here. Hierdie keer gaan die Here nie te vergeef sê, kom terug nie. Ons gaan terugkom. Halleluja, halleluja, prys die Here. Die Here het aan my verskyn, die 3de vers, uit die verte. Ja, ek het jou lief gehad met 'n ewige liefde. Daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. As u gaan na Deuteronomium 7 byvoorbeeld,
wat hierdie gemeente goed ken, dan sien u hoe dat die Here daar sê, ek het jou lief gehad bo al die ander volke. As ons gaan na Maleagi 1 vers 3, dan sê dit God het Jakob lief gehad en Esau het ek gehaat. As ons gaan na Maleagi 3 vers 6, dan sê die Here daar, ek is die Here, ek verander nie. Daarom is julle seuns van Jakob nie verteer nie. En as jy Maleagi na die 4de hoofstuk toe gaan, en selfs al in die 3de hoofstuk, waar die Here ook praat van die geweldige vuur en die verskriklike verwoesting, sê die Here, onthou, ek is die Here, ek verander nie. Daarom, my broer en suster, moet u dit ook vanaand neem as 'n beginsel. Kom leer u self om nie te gaan volgens u gevoelens nie. Gaan volgens 'n beginsel. En weet u wat so wonderlik is? Ek wonder of daar nie vanaand elkeen van u sal kan opstaan en sê dit is waar nie. Hoeveel kere het u al uit beginsel voor God gaan staan? En in u grootste benoudheid, waar u miskien die koudste en die verste gevoel het, is dit nie eienaardig nie. Wanneer jy die Here die nodigste het, dan voel jy die verste van hom af. Dis werklik waar. Want dan is jou probleem so groot dat die duiwel amper vir jou lag. Maar dat u in beginsel voor hom gaan staan het, of voor hom gaan lê het, en dat die Here die gevoel teruggebring het, en dat die Here vir jou blydskap en oorwinning gegee het, omdat jy begin beweeg het uit 'n beginsel. Halleluja, God is getrou. Ek sal jou weer bou, en jy sal gebou word, o jonkvrou van Israel. O, dit is vir my so mooi, dat die Here hierdie Israel, wat gaan gehoreer het, en haarself vuil gemaak het, met so baie minnaars, dat die Here haar 'n jonkvrou noem. Die Engels, a virgin. Die Here maak haar, en hy beskou haar, asof sy nog nooit met 'n man gemeenskap gehad het nie. Wie anders het haar so nuut gemaak? Haar hemelse man. En waar het hy haar nuut gemaak? Deur die bloed van sy seun. O, my broer en suster, hoe meer jy daarna aan dink, en hoe meer jy daaroor bid, hoe meer word jy lief vir Jesus. O, halleluja, prys die Here. Mag God ons ook weer opwek in hierdie gemeente en in hierdie volk van ons, waar ons meer byeenkomste, of in ons byeenkomste, ons God meer sal loof en prys. Hom sal dank vir sy goedheid en sy liefde, totdat die heerlikheid van die Here weer my hele wese bestraal. Want hy het vir ons wonders gedoen. Hy het wonders gedoen diep binne in my hart. Die dag toe Jesus my siel kom red, o ja, hy het wonders gedoen. Dink 'n bietjie daaraan wanneer 'n volk dit saam gaan sing, en dit gaan ons sien. Dit sal ons sien. Hier in die 4de vers, ek sal jou weer bou, en jy sal gebou word, o jonkvrou van Israel. Jy sal jou weer versier met jou tamboeryne, en uitgaan in die koordans van die spelers. Dan sal nie meer mense sê, ag, julle ou klompie, wat dans voor die Here, julle is daarom maar verspot. Julle maak daarom maar 'n spektakel van julle self. Ons sal almal dans. O, prys die Here. Ons sal vol wees van die blydskap van die Here. En die blydskap van die Here sal ons krag wees. Jy sal weer wingerde plant op die berge van Samaria, die planter sal plant en die vrugte geniet. Want die dag is daar dat die oppassers op die berge van Efraim roep, maak julle klaar en laat ons optrek na Sion, na die Here ons God, want die Here sal weer neergedaal het op Sion. Hy sal gekom het, toe kom sit op die troon van sy vader Dawid, en toe kom koning wees oor die huis van Jakob. En aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. Daarom, al is die omstandighede rondom ons so verskriklik skrikwekkend, en my broer en suster, gaan die duiwel sekerlik nog sy uiterste doen in die dae wat voorlê. Ek het dink 'n paar Sondae gelede vir u gesê, 'n paar mense het dit al vir my gesê, en ek weet daar's baie wat vir my wag. My sê, pastoor Neser,
Het jy nie gepraat van 85, 88 nie? En jy weet, 87 is daarom nou op 'n galop na sy einde toe. Een van die dae is dit September, dan is daar nog net 4 maande oor in 87. Lyk dit of jy dalk verkeerd kon wees. Nou my broer en suster, ek sê nie ek is onfeilbaar nie. Maar as ek so kyk na hierdie dinge wat ek vir u genoem het wat in die Midde-Ooste aangaan, en van my berigte wat ek kry omtrent die finansiële toestand van die hele wêreld en van Amerika, as jy kyk na grafieke wat hulle vir my gestuur het van banke wat sedert 81 bankrot gespeel het. Hy het so beginne, as jy nou 'n grafiek ken. En hierso van 85, 86, 87 loop hy reg op. So geweldig het die bankrotskappe van banke plaasgevind. Nou ja, ek sien my tyd loop vinnig, ek gaan nou nie meer daarop nie. Daarom, in hierdie jaar en 4 maande, kan magtige dinge nog gebeur. En soos ek vanoggend vir u gesê het, wanneer die ding aan die gang is dit te laat. Dis nou die tyd om onsself voor te berei. Daarom moenie laat die duiwel u mislei en sê ek sal die Here dien, ek sal Bybel lees, ek sal kerk toe kom, ek sal hierdie dinge ondersoek wanneer ek daarna voel nie. Begin uit 'n beginsel. Sê God se woord is waar. Moenie laat hy vir ons aan die slaap kry nie. Prys die Here. Want die dag is daar dat die oppassers op die berge vir Efraim sal roep, maak julle klaar, laat ons optrek na Sion, na die Here ons God. Want so sê die Here, jubel oor Jakob van vreugde en juig oor die hoof van die nasies. Laat dit hoor, sing lof en sê, o Here, verlos u volk, die oorblyfsel van Israel. Die bietjie wat oorgebly het teen daardie tyd. As ek so kyk na hierdie ou volkie, sal God onder ons hart moet slaan, voordat ons stywe nekke gaan buig. O, vandag is daar baie beskouinge. Daar is baie uitlegte van die Bybel. Maar my broer en suster, die woord is eenvoudig. Hier staan hy voor u en voor my. Hulle sal kom met geween, en met smeking sal ek hulle lei. Ek sal hulle bring by waterstrome op 'n gelyk pad, waarop hulle nie sal struikel nie, want ek is vir Efraim, want ek is vir Israel 'n vader, en Efraim is my eersgeborene. Is dit nie wonderlik nie? Hier in die 20ste vers sê hy, is Efraim vir my 'n dierbare seun of 'n troetelkind? Want so dikwels as ek teen hom spreek, dink ek nog altyd aan hom. Daarom is my ingewande oor hom in beroering. Ek sal my sekerlik oor hom ontferm, spreek die Here. Daarom wil ek vanaand sluit. My broer en suster, ek het 2 dinge op my hande met hierdie volk. Alles ons 'n ou klein klompie. Het ek ook vir u vir jare gesê, uit beginsel, praat ek met u asof ek voor die hele volk staan. Want dit is die waarheid wat ek vir u bring. Aan die een kant moet ek vir Israel bemoedig, vir hulle sê, kyk die pad waar langs jy geloop het. Kyk die bakens wat God vir jou weggelê het. Kan hy dit nie weer doen nie? Ons het nou met hierdie kamp het ons gesing, doen dit weer, doen dit weer. God gaan dit weer doen op 'n oneindig groter wyse. God gaan vir Israel verlos. Dis die een verpligting wat ek het. Maar aan die ander kant moet ek ook vir Israel wys op hulle sonde. Ek moet vir hulle wys, dis hulle sonde wat vir hulle gebring het in hierdie toestand. Dus God sal verlos, maar Israel moet homself tot God bekeer. Israel moet terugkom na die Here, so moet u en ek. Hy broer en suster, ons moet 'n hartgrondige bekering tot God moet ons hê, en dit sal die Here in hierdie tyd met ons laat gebeur, deur hierdie verskriklike dinge wat oorkom. Hulle sal kom met geween, en met smeking sal ek hulle lei. Hier in die 19de vers, want nadat ek tot inkeer gekom het, het ek berou gekry.
Nadat ek tot inkeer gekom het, het ek berou gekry. Nadat ek tot insig gekom het, het ek op die heup geslaan. Ek het beskaamd gestaan, ja ook in die skande gekom, omdat ek die smaad van my jeug dra. Weet jy broer en suster, wat het Israel nodig? En miskien u en ek ook weer. Is dat ons werklik skaam sal wees oor ons sonde. Dat ons skaam sal wees, as ek so terugkyk op my pad, en ek kyk hoe getrou God was, en ek sien die bakens, en ek sien my ontrouheid. O, dat ek weer sal smelt voor God, oor my sonde, my opstandigheid, my rebelsheid, my ontrouheid, my geveinsdheid, my huichelarij. O, God gaan daarom vir Israel kaal stroop, my broer en suster. Maar dan sal sy tot insig kom. Ek sluit net oor, ek weet nie eers of ek dit sal inkry. Maar in elk geval laat u dan die teksie onthou. Handelinge 3, vers 19 sê Petrus in sy tweede preek, kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word, en tye van verkwikking van die aangesig van die Here mag kom, en hy hom mag stuur, wat vooraf aan julle verkondig is, naamlik Jesus Christus, hom wat die hemel moet ontvang, tot op die tye van die wederoprigting van alle dinge, waarvan God van ouds af gespreek het, deur die mond van al sy heilige profete. Kom dan tot inkeer. Jy moet eers tot inkeer kom, dan moet jy jou bekeer. Jy moet tot 'n besef kom wat sonde is. Dat dit my sonde is wat my Heiland aan die kruis genaal het. Dit is die inkeer. En dan moet ek my bekeer. Dan moet ek 'n beginselbesluit maak. Soos ek ook al baie keer in hierdie dienste genoem het, jy moet 'n kwaliteitsbesluit neem. Jy moet sê soos die verlore seun, ek sal opstaan en na my Vader gaan. Ek sal die pad terugloop wat ek weggeloop het. En ek sal terugloop na die Vader, en ek sal my sonde bely, en ek sal my skuld erken. Dan gaan God vir ons gebruik. Die Here skenk ons sy genade in Jesus naam. Amen. Halleluja. Prys die Here.